Ek is Renike van Heerden en my onderwerp is maatstaf. Voe, voe, ek sê, die beste maatstaf lê my hond se blaf. Van geboorte af, voorzitter, word babas gemeet en geweeg om te kyk of hulle groei op standaard is. My intellektuele groepe word kwartaal na kwartaal op my rapport uitgeblaker. Is ek bo of onder die klas gemiddeld? Kyk ek in die spieel, meet ek myself aan my eie standaarde van wat goed lyk. Ringetjies of knoppies aan die wille. Wat gaan vandag die beste aan my werk? Wat is die maatstaf vir 'n gesonde sosiale lewe? Is dit of ek 100 Facebook-vriende het? Is dit of ek na almal se kuiers toe genooi word? Wat is die maatstaf van my geloof? Is dit dalk of ek elke Sondag in die kerk is? Dames en heren, ek wil graag weet, waarom moet ek 'n gelukkige lewe meet? Want as nou een ding is, wat ek meer begeer as in meer my lyfie, is dit om gelukkig te wees. Dis hier waar my hond vir my die antwoord bring. Dis amper asof Maxie blaf en vir my sê, woef woef, kyk na my, ek is getrou, ek vergewe gou, ek is tevrede. Hierdie is die maatstaf van 'n gelukkige lewe. Die eerste woef woef, honde is getrou. Wie is nou meer getrou as my Maxie, wat sal blaf en byt en knor as hy moet. Volgens die webwerf www.christelikemedia.org beteken getrouheid in die Hebreeus vas wees. Dit beteken iets staan vas. Dit beteken verder dat iemand op jou kan staan. Iemand op wie jy ten alle tye kan vertrou, wat loyaal is en verpligtinge nakom. Dis nou 'n bakvol. Een klein woord wat seker die mooiste karaktereienskap van 'n persoon beskryf. Ek glo dat ek en jy gelukkige mense kan wees as ons eerstens getrou is aan onsself. Getrou is aan dit waarin ons glo en dit waarvoor ons werk. Gelukkige mense laat nie onsself in die steek nie. Ek is baie gelukkig wanneer ek in die aand my kop op my kussing kan lê en weet, ek het vandag nie son geskinder oor ons vriend nie. Ek het al my take voltooi. Ek het vasgestaan teen die suidooster van groepsdruk. Ek is baie gelukkig wanneer ek aan hierdie maatstawwe kan voldoen. Die tweede woef woef, honde vergewe vinnig en maklik. In kerke, in ons klaskamers, by my ouers en in films, hoor ek gedurig dat vergewe deel is van die lewe. Dis soos om asem te haal. Daar is twee aksies, lig in en lig uit. Die lig wat ek inasem, is soos die seer wat my lewe penetreer. As ek nie die lig gaan uitasem nie, as ek nie van die seer gaan ontslaa raak deur middel van vergifnis nie, gaan dit my vernietig. Onthou dit so, asem in, asem uit. Eina, vergewe. Eina, vergewe. Ek het in my Bybelse dagboek, ek en Jesus kuier saam, geskryf deur Mary Mann Simmons, bladsy 142, Junie week 4, gelees, dat daar 10 goeie redes is, hoekom ons moet vergewe. Luister gerus na 'n paar, en miskien het u dit al in die eie lewe ervaar. Vergifnis maak jou vry. Dit gee jou vrede. Dit leer jou van die lewe. Hierdie maatstaf help jou genees, en dit vat die woede weg. Bly hierdie iewers 'n klokkie, dames en here. Ek kan nou maar met Maxie raas, maar die oomblik wat ek ach, toe maar aan my sonne, uitdink, waai haar sterk en lag sy van oor tot oor, 'n toonbeeld van geluk. Ek glo vergifnis maak my gelukkig, omdat ek onmiddellik kan voel dat my hart nie meer so swaar tussen my ribbe klop wanneer ek vergewe nie. Ek het net gewen en niks verloor nie. En om 'n wenner te wees, maak my gelukkiger as 'n vark in Palestina. Die derde woef, honde is dood tevrede. Maxie kan buite slaap. Maxie kan spaarse, no-name, pille afslik. Maxie kan natreen of min aandag kry, as gevolg van my besige graad 11 lewe. Maar my Maxie bly met die minste tevrede. Wat 'n wonderlike maatstaf. En ons, menere, moet u altyd die beste kry. Dames, moet u altyd die beste in die vertrek lyk. Moet ek altyd die kaptein, die hoofmeisie, die gewildste en koelste wees. Ek glo dat om hierdie klein en minste dinge tevrede te wees, vir elkeen van ons baie minder stres sal saambring. Om altyd jouself aan ander te meet, tap jou energie,
en het slurp soms die lekker van iets weg. Gee Akkermans, sop en broodjes, en die verveligste kind in jou klas, piekie jou kans. Wie weet, dalk verras die eenvoudige dinge van die lewe jou. My ma het in ons huis so dun groen motiveringsboekie, Motte en Magrieties, geskryf deur Marietta Martens, uitgegee deur Lux Verbie. Sy sê die boekie is dun, maar dit bevat 'n skatkis vol wyshede. Daarin staan dat ontevrede mense altyd kla, jaloers en bekommerd is. En daar slaan sy die spyker op die kop. Tevrede mense vind geluk in dit wat hulle het, waar hulle dit het, en saam met wie hulle dit het. Dit beteken nie dat ek nie moet droom of my ambisies najaag nie. Nee, dit beteken nie dat terwyl ek droom en my ambisies jaag, ek steeds elke dag geluk moet proe. Woef woef, ek sê, so blaf my Maxie. Kyk na my en sien hoe my sterk waai van geluk. Maxie is getrou aan hom wees. Maxie vergewe gou en sonder voorwaardes. En my Maxie is tevrede in elke situasie. Sy is my gelukskaal waaraan ek myself daagliks gaan meet. So, liewe gehoor, wanneer jy weer 'n hond verblaf, luister bietjie. Woef woef, wat sê hy vir jou?